Ons begin hierdie erediens in die naam van ons Verlosser, Jesus Christus. Ons sit dit voort in die krag van die Heilige Gees. En ons doen dit onder die liefde en die genade van ons Vader. Amen. Gemeente van Waterval en vriende, ek groet vir julle met die seën van die Here, genade en vrede vir julle van God onze Vader en van die Here Jesus Christus deur die kragvolle werk van sy Gees. Gemeente van Waterval, weer eens baie welkom in die kerk vanoggend. Al ons besoekers sê ons ook weer baie welkom. Ons diens word opgeneem en op YouTube gesit, so aan al ons YouTube-kykers sê ons ook baie welkom. Mag die Here ook vir jou seën onder die geklank van sy woord. Ons tema vanoggend is fokus eerder op die toekoms as op dit wat verby is, Filippense 3. Kom ons bid saam. Here, ons is dankbaar om vanoggend hier te kan wees, saam met mekaar in u teenwoordigheid. En ons weet u is hier deur die Heilige Gees. En dit is 'n voorreg om saam met ons boeties en sissies te kan sê, Here, ons het u lief, maar ons weet u het vir ons baie liewer as wat ons ooit kan wees vir u. En hierdie geleentheid wat ons hier in die kerk het, is spesiaal. U kom met ons praat, en u kom as Heilige Gees, die naprater van u woord, ook met ons praat. En u gaan ons ook lei om hieroor te dink en na te dink, en ook te verander. Ons wil anders hier uitgaan as toe ons hier ingekom het. Ons bring vir u lof toe, want ten spyte van al die druk, ten spyte van al die negativiteit, ten spyte van al die dinge wat gebeur wat nie lekker is nie, weet ons u is nog in beheer. As ons as gelowiges nie hierdie hoop en hierdie geloof het nie, is daar vir ons niks. Kom praat met ons en versterk ons geloof vanoggend. Laat so 'n bietjie van die moedeloosheid verdwyn. Laat daar so 'n bietjie optimisme wees. Bietjie meer hoop, bietjie meer geloof. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Fokus eerder op die toekoms as op dit wat verby is. Filippense 3 vers 13 tot 14. Broers, ek verbeel my nie dat ek alles al het nie. Maar een ding doen ek. Ek maak my los van wat agter is en strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Ek gaan dit weer lees, veral vers 13. Broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie, maar een ding doen ek maak my los van wat agter is, en strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Nou as ek die vraag moet vra vanoggend, is die lewe regverdig? Nee. As ek weer eens moet vra, loop alles in my lewe voorspoedig? Werk alles altyd uit? Gaan alles hankie-dorie? Nee. Of as ek moet vra, is ek tevrede met alles tot dusver wat met my in my lewe gebeur het? Dan moet ek weer sê, nee. Kom ons wees maar eerlik. Die lewe is nie 'n grap nie. Die lewe is nie maklik nie. En ek dink ons almal wat vanoggend in hierdie kerk sit, kan daarmee saamstem. Die lewe is nie maklik nie. En die lewe loop nie altyd glad nie. Dinge werk nie altyd uit soos wat ek gehoop het dit sou uitwerk nie. Soms gee die lewe vir my maar die suurkant en die donker kant en die swaar kant. En is moeilik om altyd te cope
met al hierdie dinge wat met my in die lewe gebeur? Elkeen van ons wat in hierdie kerk sit vanoggend het waarskynlik 'n geskiedenis van hartseer, van negatiewe ervarings, van seer kry, van goed waardeur ons worstel of geworstel het, of nog steeds worstel, en waarskynlik vorentoe nog gaan worstel. Baie van ons wat hier sit met 'n geskiedenis van 'n mislukte verhouding, 'n egskeiding, hartseer, dood, van 'n lewensmaat, van 'n belangrike persoon in my lewe, iemand wat geweldige impak in my lewe gemaak het. Baie van ons het werk verloor in hierdie laaste jare, omdat ek nie die regte velkleur of in die regte ouderdomsgroep is nie. Daar's dalk familiespanning. Jy weet, ons gesien, hoor dit baie. Broers, familie, susters, kinders en ouers, wat nie meer met mekaar praat nie. Wat vir jare lank kwaad is vir mekaar. Ons almal is onder finansiële druk. Van ons het dalk al moed opgegee. Laat die skuldeisers nou maar maak net wat hulle wil, maar ek kan nie meer die mas opkom finansiëel nie. Dalk het ek my gesondheid verloor. Dalk worstel ek op die oomblik met 'n erge siekte. Dalk het ek die slegte nuus gekry, jammer, daar's niks meer wat ons vir jou kan doen nie. Legio van goed. Ek raak maar aan 'n paar, maar jy mag dalk sit met iets vanoggend hier in die kerk, waar jy ook sê, maar ek weet nie meer hoe nie. Ek het iets oorgekom. Ek weet nie wat dit is nie. En ons maak dit nie lig nie. Die vraag is, wat doen ons daarmee? Die negatiewe ding, die swaar ding, die erge ding wat jou oorgekom het, wat maak jy daarmee? So, ek vra weer, wat maak jy met jou seer? Want daar is verskillende maniere. Het jy dit oorkom? Het dit jou dalk gebreek? Het jy moed opgegee? Het jy gaan lê? Werk jy daaraan? Wat maak jy met jou seer? Ek ontmoet nogal mense wat seer gekry het. En weet jy, dis al waaroor hulle kan praat. Hulle het uitsig verloor. Dis asof hulle lief geword het vir hulle probleem of hulle krisis. Hulle omhels dit en, ag man, dit is nou, weet ek het dit nou oorgekom en ek is nou seer en ek is nou kwaad en ek kan niks daaromtrent doen nie en ek wil ook niks omtrent nie. Ek is net lekker verknies en ek maak my toe met my seer en ek is so gelukkig met my seer. Gelukkig. Eintlik is hulle ongelukkig. Maar hulle het vasgehak by hulle seer en dis niks en anders waarna hulle kan dink en praat nie. Is verlief daarop. Wie van julle het Voetpad Geloofprogram gekyk van Dana Snyman? As jy hierdie program gekyk het, was daar 'n episode met Elsha Beson. Nou as jy nou vir Elsha kyk, sy lyk eintlik nie heeltemal soos 'n vrou daar op daai foto nie. Maar sy is 'n vrou, sy is getroud, sy is 'n boervrou. Dis die lewe en daai omgewing, daar in die Karoo, wat hulle so hard gemaak het. Maar hy vrou borrel, en sy praat van die Here. Daarna vra vir haar, sê, hoe hou julle dit uit? Ek verstaan, julle het 8 jaar laas reën op hierdie plaas gehad. Sy sê, ja, dis moeilik. Ons het op 'n stadium maar 'n bietjie saam met iemand anders te gaan werk en bly, net ons plaas so 'n bietjie gelos. Hy sê, maar hoe kry julle dit reg? Om aan te hou en met 'n glimlag, borrelende persoonlikheid wat sy het, sê sy, ons fokus nie op wat ons verloor het nie. Ons fokus op wat ons oor het. Dit het my geraak. Want waarop fokus ek en jy? Op die pyn en op die seer? Of fokus ons eerder op môre? Ek het vandag vir Rina genooi om ietsie van haar lewe te vertel. Rina kom staan hier by my
Nou Rina en Jan wat daar langs sit, is baie ou vriende van my. En Rina is so 'n paar jaar gelede, is sy gediagnoseer met kanker. En ek wil graag hê sy moet ietsie van haar lewe vertel. Is ek gediagnoseer met borskanker. Omdat dit die einde van die jaar was, kon ek niks doen nie. Ek moes wag tot die volgende jaar. Vroeg Februarie, die eerste week in Februarie, is ek toe double mastectomie gedoen. Ek moes 2 keer terug aan teater toe, omdat daar komplikasies was en hulle moes eers alles regmaak en whatever ook. Ek het toe eers 6 maande daarna, presies 6 maande daarna, van die 9de Desember tot die 9de Mei, toe kry ek my eerste chemosessie, want ek moes toe nou eers herstel en alles. Jy weet, as mens sulke nuus kry, dan, jy's nooit voorberei daarop nie, jy's altyd geskok, en jy kan ook niks omtrent daar doen nie, maar ek het net op my knie gegaan, ek het vir die Here gesê, ek gaan nie vra hoekom nie, maar ek wil weet wat gaan nou gebeur. Ek is nou hier en hy moet nou help, want hier kan ek nou nie alleen uitkom nie. En ek het dit vir hom gegee, en ek het net geglo, daar's niks onmoontlik. As God voorloop, sal ek volg. Ons sal dit kan doen. Ek het myself net heeldag in my gedagtes gesê, die kanker gaan my nie onderkry nie, ek gaan hom onderkry, want as die Here in beheer is, dan daar's nie 'n manier wat hy my onder gaan kry nie. Ek onthou die eerste dag toe gegaan het vir my heel eerste sessie, soos ek sê, 6 maande nadat gediagnoseer is, toe die suster seker gedink ek is simpel, want ek sê van, ek is so bly, ek kan vandag met chemo begin, ek is die eerste mens in my lewe wat opgewonde daaroor is. Groot mond, nooit geweet wat wag vir my nie, maar nou ja, ek het dit gedoen. Die onkoloog het toe besluit, ek gaan 4 sessies Red Bull doen, of Rooi Duivels, baie van julle ken dit, en 12 sessies wit. Ek het 18 beenrippe daarna gedoen, want hulle het ook kolletjies op my rugwervels opgetel. Ok, dan as jy nou in daai saal inkom, daai chemoplek, dan sit daar so 12, 14 mense, en baie van julle ken dit, om Japie, dan gaan sit jy in daai stoel, en hulle tip jy so agteroor, en toe ek so opkyk, en ek sien al die sakkies wat daar hang, ek het hulle probeer tel, ek kon nie, ek dink het was so 12 of 14 met die Red Bulls, dit was baie, maar een van hulle het my aandag getref, en dit is daai groot sak wat daar hang het met die bloedrooi vloeistof. Dit lyk soos 'n rooi Sparletta. My kleinkinders moenie rooi Sparletta voor my drink nie, dan ek weghardloop. En ek dink vir myself, genade, hierdie duiwelse goed, soos almal dit noem, drup nou in my lyf, want ek sien hoe val daai druppeltjies. En ek dink vir myself, wat gaan van my word? En die Here maak my rustig en hy maak my stil. En hy sê vir my, moenie so daaraan dink nie. Dink daaraan dat dit is die Here se bloed wat nou in jou liggaam intap. Julle en ek kyk daai druppeltjies so en ek sê, wow, hier kom dit. Elke druppeltjie wat val, maak my skoon, maak my reinig en genees my. En so het ek gegaan, die volgende 3 het ek daai druppeltjies gekyk, het sê, julle kan maar val. Julle gaan niks aan my verander nie, want dis die Here se bloed. En so het dit vir 'n jaar aangegaan, want dit is maar 'n lang sessie. Tussen elke chemo is daar 'n wagtyd en dan moet jy nou eers 'n bietjie rus en dan moet jy weer die volgende een doen. En maar ek kan julle vertel, al wat jy in daai tyd kan doen is bid. Dis die tyd in my lewe wat ek die naaste aan die Here was, wat ek sekerlik die meeste op my knieë was. Ek het elke dag self gery vir my chemo, ek het daar gedoen, ek het huis toe gegaan, die volgende dag het ek in my kar geklim, ek het kantoor toe gegaan. Ek was nie een dag van die werk af nie, elke dag moeg gedaan, maar ek het vir niemand gewys nie, ek het net gegou. Dis seker die tyd in my lewe wat ek geleer het wat die woordjie moeg beteken, en wat ek geleer het wat die woord naar beteken. Jy kan nie vir iemand vertel nie, wat bekommerd is, wat onsekerheid is, hoe om bang te wees, dan besef jy wat dit werklik is. Maar in die aand as ek by die huis gekom het, ek was gedaan en flou, dat ek maar net weer gesmeek by die Here op my knie en vir hom gesê, asseblief Here, dit was 'n rowwe dag, ek kan dit nie doen nie. En dan het ek die Here my rustig gemaak, ek het aan die slaap geraak, hy het my, ek kon voel hoe tel hy my op en hoe dra my en stoot my, ek dink het my partytjie sommer maar geskop ook, want ek wou nie meer nie. En ek het net altyd daai gedagte gehad, waaroor beklei ek as ek moet verloor, ek moet aangaan, want ek kan nie nou gaan lê nie, die Here loop voor en ek loop agterna, so daar gaan ons. My grootste vrees en my heel emosionele van alles van dit, soos baie weet, wat naby aan my is, was om my hare te verloor. En okay, as jy Red Bull doen,
die eerste een, na die tweede een, daar gaan jare. En ek het vir die Here gesê, dat is 'n manier wat ek my hare wil verloor nie. Maar as dit dan nou maar die einde is, en dit gaan my gesond maak, dan sal ek dit doen, want ek weet die hare kan weer groei. Maar ek het ook vir hom gesê, en ek het met hom beklei, en vir hom gesê, ek gaan nie sonder hare loop nie. Ek gaan nie een van daai kankermissies op my kop sit nie, want it is not for me. En ek kan nie 'n pryk koop nie, want ek het te geld nie. So die Here moet nou inspring, hy moet nou help. En julle sal nie glo nie, 3 dae na my eerste chemo, toe stuur die Here die eerste engel op my pad. En hy stuur 'n courier guy man met een van sy trokkies, hy doen aflewerings. En hy ry binne my vas. Hy soek 'n plek, 'n adres, en ek stop agter hom, ek sien hy staan stil in die pad. En die volgende oomblik te besef hy het verby die huis gery en hy begin net agtertoe ry en daar stamp by my karretjie gedaan. OK, ek het 'n versekering, die versekering vat my kar, hulle laat weet my nie, omdat my kar ouer as 10 jaar is, gaan hulle hom nie, is die skade is te groot, hulle gaan hom afskryf. Dit is nou maar so. Ek sien jy bring maar my karretjie terug, julle, ek sal nou maar iets te doen, vir my is hy baie meer werd. En hulle bring hom toe terug, hulle betaal my toe die bedragie uit, en my seun ken 'n oom wat panel beating doen, ek weet nie wat se Afrikaans nie. In elk geval, ons vat hom na die oom toe, die oom gee vir my kwotasie, sy kwotasie is 1/3 van die prys wat Outsurance my uitbetaal het. Hy maak my kar reg, hy maak ewen nog plekke reg wat voorheen daar was, wat die haal my geslaan het, alles, 100%. En 2 dae daarna, toe gaan ek en my dogter, en ons gaan koop vir my 'n pruik. Ja, en ek het klein geld gekry. So ja, en so loop ek toe 'n hele jaar met daai pruik, wat Outsurance vir my gekoop het. En ek het, weet julle, mense wat my nie geken het persoonlik net soos geweet ek dra pruik nie. En toe sien ek sommer weer kans vir die lewe. Maar toe 2 dae daarna, ek het toe nou die pruik, ek het hom, die hare kan nou maar uitval. En so 3 dae daarna, dit was 'n Vrydag, ek gaan staan ek onder die stort en ek was my hare en ek sien woepie val die stukke hare. En ek besluit, dis nou tyd. Ek is alleen by die huis, ek gaan nou hierdie hare skeer en dan gaan daai mooi pruikie nie op my kop kom. En ek loop, maar dis net so 200 meter van die huis af, is daar sulke Indiërs, sulke barbers, julle ken hulle mos oral die plekkies so. En ek loop maar die hele tyd bid ek, en ek sê, Here, ek soek weer 'n engel. Ek gaan nie, en ek kan nie hierdie ding alleen doen nie, want my hare is my baie belangrik. Ek het altyd lang hare gehad. En ek loop, en daar stap ek in, en toe ek die glasdeur so oop stoot, toe voel ek al klaar nie, ek hoor dit nie hier nie, want hier's toe nou 6 mans, en hier kom ek in, en almal gaap my aan, het jy nou verdwaal, wat gaan met jou? En 2 sit, en die 2 Indiërs sny nou die 2 man se hare, en dan 2 sit agter en wag, en vir een of ander rede is daar toe geen plek vir my, behalwe tussen die 2 wat toe nou wag nie. Maar ek gaan sit, en nou bid ek sê vir die Here, dit werk nou vir my baie mooi uit, ek werk nou hierdie plan uit, jy weet, as die 2 wat mee besig is, klaar is, dan gaan die ander 2, en dan gaan ek nou alleen wees, dan doen ons hierdie ding, en dan kan ek huis toe gaan, en ek sê vir die Here, moet net nie laat iemand by hierdie deur inkom nie, en die eerste 2 is klaar, en die ander 2 gaan op, en hulle gaan sit, en die oomie aan die linkerkant is toe vinnig klaar, en julle sal nie glo nie, net voor die oomie opstaan, toe kom daar 'n ander oom by die deur in. Ek sê, ag nee Here, dit werk nie so nie, ek het dan nou so mooi gevra, ek wil alleen wees. En die oomie is, okay, dame gaan maar, ek sê, ag oom, ek's baie ordentlik, ek sê vir my oom, gaan jy maar eerste, want ek wil nie hierdie ding doen as die ander mense is nie. Hy's toe nou vinnig en hy's uit 'n dag gehad hy. Maar die ou wat reg sit, is hulle toe nog mee besig. Hy was 'n groot man, 2 meter lank, lang hare, baard, 'n biker, vol tattoos, leer, wat sê mens, daai leer outfit van hulle stewels en elke ding. En op 'n stadium toe hy langs my gesit het, voor hy gestaan het, het hy die baadjie uitgetrek en hy sit die baadjie nogal so neer en hy sit hom so dat hulle, jy weet, daai wapen agterop so, en ek sien dis 2 sulke rooi vlerke en goed, ek dink jy sien, die ou is nogal windmakerig, want hy wil nou vir almal wys, hy ry 'n bike. Maar hy gaan sit toe nou, en dis toe nou net ek en hy daar, en toe daai man opstaan, toe hy eintlik klaar is, toe moet ek nou opstaan, en toe ek opstaan, toe draai hy om, toe loop hy reguit na my toe kyk hy my oë, toe sê vir my, Tannie, hoekom is jy hier? Is dit oor die groot K? En hy vat my, en hy druk my vas, en hy doen vir my gebed, tussen daai Indiërs, ek weet nie, hulle het seker nie geweet wat tref hulle nie, maar in elk geval,
en hy bid vir my, en hy sê vir my, ek het ook die pad geloop, en die Here het my deurgedra, hy het my gesond gemaak, en ek sê nou vandag vir jou, die Here gaan jou gesond maak. Hy sê vir my, ek gaan nêrens heen nie, ek bly net hierso by jou. En hy sê vir die Indiër, kom, dis wat jy moet doen. Die Indiër wak nog daarso. Hy sê sny. Hy sê vir my, maak toe jou oë. Ek maak toe my oë. En ek hoor net toe gaan hy knipper deur my lange hare. En seker 2 minute, want dis tjoef, dis dit klaar. En hy sê vir my, ek kan my oë oopmaak. En maar ek kyk so af. Maar ek sien net hoe lê my hare so rondom my. Hy sê vir my, Tannie, nee, kyk op, kyk in die spieël. En ek kyk in die spieël en ek sien myself. En hier sit ek, kalk op. En weet julle wat, die Here bring 'n rustigheid oor my. En hy sê vir my, Rina, moenie worry nie. Jou hare gaan weer groei. Jy gaan weer gesond word. En dan kan jy aangaan met jou lewe. En jy kan getuig vir wat in jou lewe gebeur het. Julle weet, en so kan ek aangaan. As daar so iets in jou lewe gebeur, dan wat jy nie oor beheer het nie, is absoluut afhanklik van God. En jy kan net bid en glo en vertrou. Ek glo ons almal het kanker, 'n deel ietsie kankers of 'n kanker waarmee ons beklei. Nie fisiese siekte nie, miskien 'n verslawing, verwerping, enige ietsie. Maar ons moet net rustig raak daaroor en dit vir die Here gee, want sy genade is groot. Ons kan genade nie saai nie. Ons kan dit nie water gee om te groei nie. Ons kan dit nie plant nie. Dit kom net op ons pad en die Here bring dit altyd die regte tyd en die regte oomblik. Dit het ek beleef. Ek het baie dae gevoel ek is soos in 'n doringbos. Ek kom van Suidwes af, so ken hak en steek. Jy spartel en hoe meer jy spartel, hoe meer hak hy vir jou en hoe meer sit jy vas. En jy kan niks daarom te doen nie. Maar so het ek elke dag net vir die Here gesê, help my, en môre het ek weer krag en dan gaan ek weer aan. En ek het vir hom gesê, as ek alles hier moet deurmaak, en dis die moeite werd om aan die kant uit te kom, om vir iemand ooit eendag iets te beteken, dan sal ek dit doen. En ek het dit gedoen, en julle sal nie glo deur die Here mense op my pad nie. Ek het nou al 3 dames wat na my dieselfde pad geloop het, wat ek so deurgedra het, elke keer die 8 of 10 maande saam gegaan het. As die een die maandag ophou met die chemo, dan kry ek donderdag 'n oproep, dan sê hulle vir my, hoor, hierdie persoon begin vandag met sy Red Bull. En dis my vreugde om dit te doen, om vir hulle te vertel hoe goed is die Here, en hoe almagtig is hy, en hoe kan hy dit doen. En ek kan staaltjies vertel, maar julle dominee het gesê, ek het net soveel tyd, anders vat ek sy plek oor. So, ek het een spesifieke iets wat ek onthou, wat nogal vir my baie wow was. Ek het eendag langs die rugbyveld gestaan, want my kleinkinders is groot rugbyspelers, en hulle ouma is hulle beste ondersteuner. En my hare was baie langer as nou, en die wind het gewaai, want dis mos in wintersmaande. En my hare waai, nou verlede jaar dink ek was dit, of nou hierdie jaar, ek kan nie eens onthou nie. En dan loop 'n wildvreemde vrou verby my en sy sê vir my, joh, maar jy het pragtige en gesonde hare. En ek sê vir haar, weet jy vrou, kan ek jou iets vertel? 3 jaar terug het ek op dieselfde rugbyveld gestaan en die wind het my ook so gewaai. En ek moes klou aan my pruik, laat hy nie wegwaai nie. Want ek het nie hare gehad nie as gevolg van kanker, maar die Here het my daai deurgedra en kyk hoe lyk ek vandag. En okay, soos ek sê, ek kan vir ure aangaan, maar ek wil net dit by julle los, moet nooit opgee nie, moet nooit ophou bid nie. As ons mense in so 'n situasie is, dan dink jy altyd, wat gaan met my gebeur op die einde? Maar ons moet nie worry oor die einde nie, die Here is reeds daar, hy wag reeds vir ons. So onthou net altyd, daar's niks kragtiger as gebed nie, daar's niks sterker as geloof nie, en daar's niks groter as God nie, en hou vas aan hom. Hy is altyd daar, hy sal jou nooit verlaat nie. Baie dankie. Dankie Rina, waardeer dit dat jy vandag vir ons kom kuier het en ook jou lewenspad met ons kom deel het. Paulus sê in hierdie teks, ek maak my los van wat agter is en ek strek my uit na wat voor is. Dis goeie raad hierdie. Want ons het almal hierdie geskiedenis en ons het almal hierdie dinge en ons het alles wat vir ons seer gemaak het, gebreek het, gevou het, op ons knieë gedwing het. Strek my uit na wat voor is.
Is dit maklik? Dink jy dis maklik nie? Dis nie maklik om aan te gaan nie. En Rina het ook nou daarvan gepraat. Dis nie maklik vir Elsje hulle om aan te gegaan het op hy plaas nie. Dis nie maklik om op te staan nie. Dis nie maklik om met jou pyn te werk nie. Maar weet julle wat? As ons dit nie doen nie, dis ongelooflik nadelig vir ons om nie aan te gaan, om nie op te staan nie, om nie weer te probeer nie, om nie die geloof te behou nie, om nie te hoop nie, om nie vorentoe te beer nie, is ongelooflik nadelig. Vat maar vir Lot se vrou. Julle ken mos die storie. Ninive, die Here gaan Ninive vernietig. En hy sê vir Lot en sy gesin, daar gaan julle. En die Here het baie duidelik gesê, moenie omkyk nie. En op 'n stadium met Lot se vrou wou sy omkyk om te sien wat gebeur en sy het verander in 'n soutpilaar. Miskien help dit nie om daar te bly waar ons is nie. Dis baie nadelig as ons nie die probleem wat ons het of die krisis wat ons het hanteer nie. Wil ek daarmee sê, ons moet die verlede net vergeet? Nee, glad nie, dis nie wat ek sê nie. Want ons kan dit nie doen nie. Ek dink dit is ook verkeerd, want baie keer kry jy mense, hulle krisisse is so groot en hulle probleme is so groot, hulle maak of dit nie bestaan nie. Dis ook 'n verkeerde manier om dit te hanteer. Ons kan nie die verlede vergeet nie, ons kan dit nie net doodsmeer nie, ons kan dit nie net toemaak asof dit nie bestaan nie. Maar om dit nie te hanteer nie en te verwerk nie, is ook nie die regte ding om te doen nie. Dis baie sleg vir jou. Hoekom sê ek so? Want jy word siek, fisies, as jy nie jou probleme hanteer nie. Ons het op pad kerk toe na 'n radioprogram geluister, wat die afgetrede dominee ook gepraat het oor bitterheid. En wat hierdie dominee sê, bitterheid het navorsing nou gewys, maak jou siek, fisies siek. Om nie eers te praat van geestelik siek nie, want deurdat ons nie iets hanteer nie, dit maak jou depressief, dit maak jou moeg, dit laat jou opgee, jy is nie meer lus om te leef nie. Jy gaan op pilletjies, jy sien iemand. Dis ook nie hoe 'n mens wil lewe nie. Steel jou slaap om nie jou probleme te hê. Jy lê in die nag wakker, jy's angstig, jy weet nie wat om te maak nie. Jy hoop vir die son om op te kom, die nag moet net verbykom. En ek kan nie vergewe nie, kan nie God vergewe nie. Hoekom het die Here hierdie goed op my pad gebring? En ek is kwaad vir die wêreld. En ons sit met gebroke verhoudinge waarin ons ook nie kan vergewe nie. En 'n selfbejammering. Ag, ek voel tog so jammer vir myself. Niemand verstaan nie. Verstaan ander mense regtig nie? Dalk nie heeltemal nie, maar dalk verstaan hulle. Beter as wat ons soms dink. En ek verknoei my in my probleme en in my negativiteit en in my swaar kry en ek bejammer myself en ek hou eintlik op om te lewe. Hoe jammer tog. Dit is net soos hierdie ou, met hierdie verskriklike eysterbal om sy voet. Kan jou nie laat vorentoe gaan nie, as jy nie jou probleme in die lewe wil hanteer nie, as jy nie die verlede wil hanteer nie. Wat is die alternatief? Om vorentoe te beweeg. Maar dis 'n keuse wat elkeen moet maak. Rina het die keuse gemaak. Elsje het die keuse gemaak. Baie van julle wat hier sit, Sandra is nou nie hier nie. Sandra het die keuse gemaak. Annelies het die keuse gemaak. Wie het die keuse gemaak? Ek gaan nie dat hierdie ding my onderkry nie. Ek gaan nie dat hierdie gebroke verhoudinge, hierdie egskeiding, hierdie verhouding met my kind of met my ouer of my finansiële issues my onderkry nie. Ek gaan nie dat die negatiewe omstandighede in Suid-Afrika my laat ophou leef nie. Ek maak 'n keuse om hierdie goed te hanteer, om iets daaromtrent te doen. Jy moet die wil hê. Nou enige iemand wat berading doen, vra maar vir Jan, vra maar vir Linda, sê ons altyd, as jy besluit het om iets daaromtrent te doen, het ons al klaar 50% gewen.
En dit is so. As jy vir 'n alkoholist ook vra, hy sal vir jou sê, ek het die wil gehad om hierdie drankduiwel te los. Toe ek nie die wil gehad het, ek wou nie regtig nie. So niemand kon my help nie, ek is na die een plek na die ander en van die een persoon na die ander, want ek wou nie ophou nie. Maar die dag toe ek wou ophou, was ek 50% genees, en dis die waarheid. So weet dit. Dis wat God van jou wil hê. Die Here het ons nie 'n klomp papbroeke gemaak nie. Hy het ons gemaak en hy het vir ons die toerusting in die woord gegee en hy het ons sy gees gegee om te kan oorwin. Want God wil hê ons moet gesonde, goeie mense wees, en ek praat nie van fisies gesond nie, geestelik gesond wees, wat die lewe geniet, want hy het vir ons die lewe in oorvloed in Christus en deur sy gees kom gee. Hy wil hê ons moet die lewe vat en ons moet met hom hardloop. Dis sy wil, dis sy wens, dis hoekom hy sê jy mag nie doodmaak nie, want hy beskerm die lewe. Dis waarom hy Jesus gestuur het om vir ons die lewe te kan gee in oorvloed. Maar ek het nou iets oorgekom. Ons hak vas soms by hoekoms en waaroms. Miskien moet ons eerder sê, wat kon ek hieruit leer? Wat is die pad wat die Here met my stap? Hoe wil die Here my gebruik? Wil hy my nie 'n beter mens maak nie? Waarheen is die Here met my op pad? Hoe kan ek dit wat met my oorgekom het aanwend? Gaan lees maar weer 2 Korinte, hoofstuk 1, daarvan vers 3 af, wat Paulus sê, al hierdie goed wat ons oorgekom het, het ons oorgekom sodat ons ander kan help, wat ook in sulke omstandighede is. So wat jy ook al oorgekom het in die verlede, was dalk nie verniet nie. Hoe kan ek dit aanwend tot eer van die Here? Hoe kan ek daardeur ander mense help? Hoe het ek daaruit gegroei? Kan ek dit vir myself hou as 'n kind van die Here? Nee. Dink maar aan Josef. As ons nou Josef se verhaal, die blue-eye boetjie van sy ma en sy pa. Bedorwe brokkie, die jongste van 12 kinders. Sy pa wys vir die ander hoe hy oor hom voel. Die ander pes hom daaroor en haat hom daaroor. Hulle verkoop hom as 'n slaaf. Hy word van sy familie en van sy geliefde land af weggevat. Daar in die vreemde, daar moet hy as 'n slaaf dien. Dan word hy in die tronk gesmyt. En uiteindelik word hy onder koning, wanneer die farao hom aanstel. En dan, eendag wanneer sy broers voor hom staan, nie wrok nie, nie haat nie, dan sê hy hierdie groot woorde in Genesis 50 vers 20, dit moes gebeur, want hierdeur kon ek my volk red. Want hy kon vir sy broers kos gee, en hy kon sy volk uiteindelik daar in Egipte laat bly. Daar was 'n doel daarmee. Hy het miskien nie verstaan toe hy weggevoer is as 'n slaaf nie. Hy het nie verstaan toe hy in die tronk gestop is nie. Hy het nie verstaan waarom hy al hierdie hartseer en hierdie ellende en al hierdie swaarkry en al hierdie emosionele worsteling moes deurleef nie. Hy het nie verstaan nie. Hy kon nie die groter prentjie sien nie totdat sy familie voor hom staan. Toe het al die stukke van hierdie puzzle in mekaar geval. So staan nie altyd nie. Maar die Here weet wat hy doen. En die Here weet waar hy op pad is met elkeen van ons. Daar's 'n groter doel. Is dit maklik? Hoe doen ek dit? Verragtig, dis nie maklik nie. Sonder die Here kan ons dit nie regkry nie. Sonder mekaar kan ons dit nie regkry nie. Dit is hoe dit moet wees in die huisgesin van God. Dat ons vir mekaar bid en mekaar ondersteun, want ons het mekaar nodig. Ek weet nie, doen julle dit nie? Rina, Sandra, Fini, ook vir jou. Een van ons besoekers, ook deur kanker. Ek weet nie, doen julle dit nie? Hoe kry ons dit reg? Maar is nie maklik nie. Maar ons moet vorentoe lewe, want ons het nie 'n keuse nie.
Want as jy gaan lê, is dit klaar. Is dit verby. As jy moet opgee, is daar nie meer hoop nie. As jy oorgee aan jou omstandighede, en ons kan nie, ons moet vorentoe lewe. Want die Here het ons na sy beeld gemaak. Hy het 'n goeie job gedoen. Hy het gesê, laat ons mense maak na ons beeld. Een soos ons. Een soos ons. En ek en jy mag dit nooit vergeet hoe spesiaal ons is nie. Want die Here het 'n goeie werk gedoen. Maar die lewe gebeur. Want toe Adam en Eva ongehoorsaam is, het hulle nie net die sonde in die wêreld gebring nie, hulle het ook die hele natuur omgekrap. Leer ons uit Genesis 1 en 2 uit. Alles is nou deur mekaar. Jy sal met moeite kinders in die wêreld bring, daar sal siekte wees, daar sal die aarde is vervloek, met alles, skielik is daar nou siekte, en skielik is daar peste, en skielik is daar alles in hierdie wêreld, als opgemors. Maar dis nie die einde van die pad nie, want Christus het gekom om herstel te bring. Jesus het vir ons die lewe kom gee. Jesus het vir ons kom hoop gee. Hy sê self, ek sal die geknakte riet nooit breek nie. Jy met jou omstandighede, jy met jou probleme, jy met jou hartseer, jy met jou siekte, jy met jou finansiële gemors, jy wat sit met gebroke verhoudinge, jy wat nie weet nie of jy ooit weer mense kan vertrou nie, jy wat kwaad is vir jou kinders, of vir jou ouers, of vir vriende, of vir familie, jy geknakte riet, ek sal jou nie verlaat nie. Niemand sal jou uit my hand uitruk nie. Ek is met jou. Ek sal jou dra. Ek sal jou nooit aan jouself oorlaat nie. Al dink jy nie aan my nie, dink ek aan jou. Die goeie werk wat ek in jou begin het, sal ek deurvoer tot die einde toe. Dis die woorde van God. Dis hoe die Here met ons werk, want hy is met ons op pad. Paulus sê, ek sal alles in vir my vermoë doen, om die wenstreep oor te steek. Want hy is op pad. Hy het iets hiervan verstaan. Die lewe gaan nie net oor die hier en die nou nie, want na hierdie lewe is daar iets groter. Ons is op pad mense. Ons is toekomsmense. Ons is God se mense. En daarom gaan die hoop nooit vervaag nie. Ek wil afsluit. Bly dit maklik? Glad nie. Glad nie. Ons sê dit maar vir mekaar, die lewe is nie maklik nie. Maar die verskil vir jou en vir my as kind van God is, ons het iets wat ander mense nie het nie. Ons het hoop. Ons het 'n Jesus Christus, wat op hierdie oomblik aan die regterhand van God sit, en vir my en jou intree en pleit. Dis my kinders Vader. Ek het hulle duur gekoop met my bloed. Ons kan hulle nie los nie. Ons gaan nie. Dis hoe die Vader oor ons voel. Ons gaan nie. Jy's te kosbaar. Ek sluit af met hierdie prentjies. Soms is dit die moeite werd om te laat gaan. Moenie dat die goed jou onderkry nie. Wat dit ook al is, ek sê nie dis onbelangrik nie, maak dit nie lig af nie. Maar soms is dit beter om sekere goed te laat gaan, oor te gee. Moenie terugkyk met spyt nie. Kyk vorentoe met hoop. Amen. Ek wil 'n paar oomblikke van stil gebed gee. Here, hier is ons, en soms is ons gebroke voor U. Soms het ons nie eers eintlik woorde om met U te praat nie. Maar een ding weet ons seker, U het ons lief. U sal ons nooit verlaat nie. Ons behoort aan U. En U hou vir ons vas. En daar is vir ons niks kosbaarder in hierdie lewe as om hierdie wete te hê,
dat ons altyd onder U genade en onder U liefde staan, en dat U met ons hierdie pad van die lewe stap, al is hy op en af, en soms swaar, en soms klap hy vir ons hart, maar U is met ons. Hierdie sekerheid het ons. Laat ons vashou daaraan, en vashou aan mekaar. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus met ons elkeen wees en bly. En mag ons vashou aan U, o Here, ten spyte van alles in hierdie lewe. Amen.